Nou die dag terwyl ek bestuur, vang my oor die triespeeltjie. Weet jy, en snaaks, die hele pad sukkel ek amper om te fokus op dit wat voor in die pad aangaan, want my oë bly terugdwaal. En dat die triespeeltjie naderhand voel asof hy amper net so groot soos die vooruit is. So ek moes myself nogal dissiplineer om te sê, hey, los uit, kyk wat voor jou aangaan, dis amper belangriker, alhoewel jy moet weet wat agter was, is dit belangriker om te weet wat voor lê. Soms hak ons vas en ons kyk na dinge van die verlede. Jy weet, en snaaks genoeg is dit nie noodwendig al die goeie goed wat ons raak sien nie. Dis die goed, die geleenthede wat gemis is, die teleurstellings, die seer kry, die waar jy te nagekom gevoel het, waar iemand naby aan jou swaar gekry en moeilik gehad het. En as ons so bly vashak op dit wat agter lê, mis ons dit wat nou daar is. Mis ons die nuwe sonsopkoms, die nuwe geleenthede, die nuwe uitdagings. En is ons lewe eintlik armer? So miskien moet ek my triespeeltjie weer downsize, goeie ou Engelse woord, om te sê, kyk meer na wat voor lê. Wees bewus van wat agter is, maar moenie dat dit jou fokus wees nie. Mooi bly.